Kan jy vir ons wys wat kook jy? Ja, ek is besig hier so met one soup. Twee verskillende bone. Ja. En dan sit hulle op 'n pot en maak hom lekker met 'n lekker sousie. Hy is 'n lamskeep. Hoe lank kook hy nou al? Hy laai sal seker na 45 minutes Okay. En wat is by die stew? By die stew, dit's net, ons maak hom net simpel. Ons maak hom net met die eier, en dan ons soot met die lamp, en dan na dit, ons geef met die lekker sausie. Okay. Sausie, ja. Yeah. En dan hier so is een mini rice. Die mini rice, ek sal hom meng met die pap. Ek sal die pap kook. En dan ek sal daai mielie rys vat en gooi maso en 'n garlic chive. Dit is 'n pap wees. Waar is die pap? Mielie meer pap, ek sal hom soos 'n slap pap maak. As ek klaar daai slap pap gemaak het, dan vat ek dat mielie rys en maak hom ons daai lekker. Daai lekker klop. Dan gooi ek daai garlic chive op. Okay, en wat is daai pap? Dis 'n chicken. As a hoender is a. Met wat? Hoender, ek het hom ook net simpel gemaak. En dan ek het hom al lekker soos. Wat se speserye is daarin? Ons het oh, lot of spices here. Dan was ook wat green herbs en wat. Okay, wat jy het tuin uit kry? Ja, tuin. As my goed te kry op my tuin. So jy het 'n tuintjie onder wat jy dit uit kry? Tuintjie, ek het ook my klein sosie gemaak, as ek gooi kom na binne. Okay. En dit lyk lekker.